met u praat oor hoekom die woord van God nog relevant is vandag. Daar's 'n geskrif in die Bybel, in Numeri, wat die Here duidelik aanhaal, in Hosea bedoel ek, duidelik aanhaal, ek is nou sommer hier by Numeri al, sommer vroeg in die Bybel aan. In Hosea hoofstuk 4 vers 6, dis nou nie op die bord nie, maar ek staan nie agter die bidkamer en die skrif kom by my op. Ek wil dit net vir u lees. Hy sê, my volk gaan ten gronde weens gebrek aan kennis. Omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou verwerp, sodat jy vir my die priestersambt nie sal bedien nie. Omdat jy die wet van jou God vergeet het, sal ek ook jou kinders vergeet. Dis 'n vrede skrif hierdie. Dat die Here hier sê, omdat jy die kennis verwerp het, sal ek jou verwerp. Ons weet wat sê die woord oor sy kinders. En ons weet wat hy oral aanhaal. Hy sê, ek sal julle nie begewe nie, ek sal julle nie verlaat nie. Hy sê ook, ek weet wat 'n gedagtes ek kan gaan dat julle koester, gedagtes van vrede, van seën en nie van onheil nie. Ons weet ook dat in die Psalm skryf, die psalmdigter, en hy sê die woorde, hy sê, Here, wat is die mens dat u hom dink, die mensekind dat u hom besoek? En die volgende skrif sê, u het hom weinig minder gemaak as 'n goddelike wese. Die woord van die Here sê, hy sal sy engele aangaande ons bevel gee, om ons op die hande te dra, sodat ons voet nie sal stamp. David roep uit, hy sê, met my God loop ek 'n bendestorm, met my God spring ek oor 'n muur. Maar hier is die woord van die Here, ten strengste, en hy sê, omdat jy die kennis verwerp, sal ek jou verwerp, sodat jy vir my die priestersambt nie sal bedien. Broers, ek wil nie vanmôre vir die manne kerk hou nie. Maar weet jy dat die manne is die priesters van hulle huise. Hoor gou mooi. En suster gee hom die reg om sy priestersambt, hoor mooi wat ek sê, nie sy houdings en sy attitudes en sy ander goede nie, sy priestersambt te vervul. Gee hom die regte. Maar broer, vanmôre wil ek vir jou sê, as jy die kennis van God verwerp, kan jy nie jou priestersambt effektief bedien nie. Dis 'n harde ou hierdie. En hy is nie so sag op die ore nie. En hy slaan 'n bietjie harder as die normale. Maar hy is baie duidelik vanmôre. En hy is baie reguit vanmôre. Die woord van die Here is baie duidelik. Dat kennis, die woord, hierdie woord, die kennis van God, sal altyd met ons wees, altyd by ons wees, altyd saam met ons wees. En as ons hierdie kennis verwerp, dan verwerp ons God se kennis. En as ons dit verwerp, sê die woord van die Here, sal jy nie jou ambt kan bedien nie, maar dan sê hy ook, jy die wet van God vergeet, en hy sê, ek sal jou kinders ook vergeet. Nou kan ons vanmôre omdraai en sê, maar pastoor, dis baie Ou Testamenties. Dis waar, maar ek wil vir u iets vertel. Dis God, nie Jesus. Dis God se karakter. Daarom het ons 'n voorspraak by Jesus. Maar ons moet nie verval nie. Jesus sê dit. Baie mense sê ons lewe onder die genade, ons is nie onder die wet nie, dis 'n waarheid. Maar ek wil vir u iets vertel. Jesus het sê, ek het nie gekom om die wet te vervang nie. Hy sê ek het gekom om die wet te vervul. En hy het die wet vervul. So dit beteken, omdat hy die wet vervul het, is ek onder die genadehand van hom. En wanneer ek onder sy genadehand is, bly ek nog steeds onder die wet. Dat is mooi. Want Jesus het dit vervul. Ek het net genade. Ek het net genade. Maar ek wil vanmôre vir elke man, vir elke moeder, vir elke persoon wat vanmôre in die godsgebou sit, ek wil nie hê die Here moet my kinders vergeet nie.
Ek wil nie hê die Here moet my vergeet nie. Daarom is dit vir my belangrik dat die woord van die Here vir my kragtig sal wees. Weet jy, daar's 'n paar dinge wat die woord van die Here baie duidelik doen. Ek gaan dit noem vir u en ek wil graag by die einde met u oor iets praat wat aanlei tot hierdie woord ook. En die eerste ding wat die woord van die Here vir ons duidelik uitbeel is dit openbaar God. As jy Kolossense 1 vers 15 tot 17 gou saam met my kan lees. Hy sê hy is die beeld van die onsigbare God, die eerstgeborene van die hele skepping. Want in hom is alle dinge geskape. Luister mooi. In hom is alle dinge geskape wat in die hemel en op die aarde is, wat sienlik en onsienlik is, trone sowel as heerskappye en owerhede en magte. Alle dinge is deur hom en tot hom geskape. Die woord van die Here openbaar in hierdie gedeelte wat Paulus aan die Kolossense skryf, baie duidelik. Dis die God wie ons aanbid. Dan sê vers 17, hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand. En as hierdie woord God openbaar, wie is u en ek om iets anders te geopenbaar te laat word? Wie is u en ek wat op 'n ander plekkie kan staan vanmôre en sê dat hierdie woord het nie meer relevantie nie? Ek wil vir u sê, as jy gaan teruggaan, dan wil u by die woord van die Here in Hosea sê, dan sê hy, my volk gaan ten gronde. Suid-Afrika lê in die greep van politieke gemors, van bedrog, van al hierdie goed. Suid-Afrika lê in smarte gedomp. Dis waar. En weet jy wat is hartseer? Is as ek hoor wat die mense sê en hoe hulle uitsprake maak. Ek gaan jou vanmôre so 'n bietjie skok. Maar daar's 'n waarheid wat ek vanmôre vir jou wil sê. Die woord sê, bid vir die konings en die owerhede van die land. Ja. Amen. Hoekom? Wat sê die skrif verder? Sodat dit met jou kan goed gaan. Amen. Nie sodat dit met hom kan goed gaan nie. Nie sodat hy nog meer kan vat as wat nie aan behoort nie. Ek hoor nie weet, hulle het ons polisiekommissaris geskort. 320 biljoen rand se tender wat hier ons toegestel is, ek tog lief, ouers. Ek werk in die week daar by my huis en ons 'n swarte wat saam met ons werk op Patrick en hy sê, hulle praat, hulle sê ek ry saam met hom plabbers maak en hy sê, pastoor, hy sê, jy moet net 'n tender kry by die stand. Hy sê, want dis die tenders wat jou ryk maak. Ons is vasgevang in daai greep. Maar ons kan nie by die kennis van God verbygaan nie. Weet jy, ek wil vandag vir die sê, hierdie jaar het ek gesien, dan kom die kerk en begin hulle goeders doen, en dan begin goed aan te bied, en as goed aanbied, dan sê die mense, ek het dit al gedoen, maar weet jy wat is die hartseer daarvan? Is die aanklag wat in daai selfde boodskap uitgaan, dan vra jy vir hom, maar hoekom beoefen jy dit nie? Maar sê, ek weet nie, tyd het maar aangestap en al die goed. Ek het eendag vir 'n man gesê, ons praat oor 'n intercessionskursus, hy sê, ek het al baie van die goed gedoen. Ek sê, maar bid jy? Ja. Toe sê, dan moet jy hom juist bywoon, my vriend, want jy het vergeet hoe. Jy het vergeet waarom. Weet jy dat die kerk van die Here, die kinders van die Here daar buite, sy kinders is nie meer erkentlik teenoor God nie. Ek gaan jou vanmôre skok om vir jou te sê, weet jy dat kinders, dogters veral, sien God soos wat hulle pa sien? As pa in hulle lewe afwesig is, voel hulle God is ook afwesig. Papa, weet jy dat as seuns nie God in jou kan lees, mamma, as jou kinders nie die Here in jou kan lees nie, dan kom jy agter, jou kinders dwaal rond. Hulle soek ander drinkplekke. Hulle soek ander eetplekke. Maar hierdie skrif sê, in hom is alle dinge geskape, alle dinge is deur hom en tot hom geskape. Psalmdigter sê, Here, U het my kunstig aan mekaar gewewe in my moeder skoot. Dis die hand van die Here
wat ons gevorm het. Dis die hand van die Here wat ons reg, wat ons gesond gemaak het. Dis die hand van die Here wat ons gelei het tot waar ons vandag staan. En dit is die woord van die Here. Openbaar God die volgende ding wat hy doen is, hy gee vir ons geestelike voedsel. Jesus antwoord die duiwel by sy versoeking. Hy sê, maar hy antwoord en sê, daar is geskrywe, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat deur die mond van God uitgaan. Elke woord, daar's 'n ou liedjie wat sê, elke belofte in sy woord is myn. Elke hoofstuk, elke vers, elke lyn, dis myne. En dit is en bly 'n goddelike waarheid. Die woord van die Here is dit wat ons in die lewe en aan die lewe gaan hou. Ek wil vanmôre vir u en erns sê, dis nie daai ou wit broodjie op die rak wat ons almal 'n lyfie en 'n joepie gee, wat ons mooi en ons sterk laat maak nie. Weet jy wat maak jou sterk, my vriend, my suster? Is die woord van die Here in ons lewens. En dis een van die aspekte wat deesdae die mees afgewaterste is in ons lewens. Is die woord van die Here. Want ons pas aan by alle dinge. Kom ek staan gou stil. Ons almal het 'n selfoon en ons almal het die Bybel op ons selfoon. Ek hoop so. Want dit is 'n goeie ding om te hê. Weet jy wat is ook bitter hartseer is? Die mense bly daai Bybel al verby. Hulle noem dit jy scroll verby. Nou ek wil vir jou sê, elke keer wat jy by jou Bybel verby scroll, strol jy by die Here verby. Strol jy by die Here verby. Stap jy net verder weg. Net verder weg. Ons spandeer tyd op sosiale media, ure en dae aan mekaar. Die nuutste is deesdae, ek vang gou al my WhatsApps op, of ek vang net gou op Facebook. Ek wil vir sê, hoekom? Omdat jy nuuskierig van aard is. Ja, dit is so, ons almal is nuuskierig van aard. En Facebook is nou juist iets wat jou nuuskierigheid vir jou prikkel. Maar ek wil iets vir u sê. Ons scroll verby die kennis. Ons stap verby die kennis wat vir ons kinders 'n lewe kan gee, wat vir ons nageslag 'n lewe kan gee. Ek wil vir u sê, so waar soos wat ons hier sit vanmôre, hier sit jonger mense, hier sit ouer mense, ek wil vir elkeen van ons almal vandag sê, ons kan nie genoeg kennis kry in die woord van die Here. Ek tel nou die lig toe ek uitpak, tel ek gou hoeveel Bybels het ek. En die een lyk al ouer as die ander ene. Hierdie is die nuutste weergawe. Weet jy hoekom? Want die ander een, jy begin nader, jy kan nader nie meer nie, want jy sit nooit daar sit dit en daar sit dit. Ek dink ek het by 4 gestop, toe ek nog nie my oupa se Bybel getel het. En kan ek vir jou iets sê, dis maar net in 26 jaar. Hierdie selfe woord kom meer dan 2000, 4000 plus jaar. Wat hierdie woord van God deur die eeue het dit gekom en deur die eeue hou dit tot stand. Ek stap gou by kom boeke in, dan sien jy hoeveel skrywers is op die rakke en elkeen het 'n openbaring van God en elkeen het iets van God ontdek in 'n skrif en in 'n gedeelte. Jesse Duplantis is getuig. Hy sê hy bid eendag terwyl hy besig is, aanbid hy en hy sonder hom af in 'n hotelkamer en hy is besig om te bid en die volgende oomblik raak die Here met hom besig en hy wys hom 'n gesig. Hy sê terwyl dat hy in die gesig is, staan hy voor die troon van die Here. Hy sê hy sien hoe dat die engele al om die troon van die Here dans en vlieg. En elke keer wat hulle omgaan, dan staan 'n nuwe lied en daar's 'n nuwe verheerliking en daar's 'n nuwe halleluja en 'n nuwe amen. En terwyl hy daar staan en kom staan die wese langs hom en hy sê vir hom, but why are they doing that? Hy sê no, hy sê that's been since the beginning of time until the end of eternity. Every time they go around the throne, they sing and they glorify God. He says, but why do they do that? I say, because every time they turn around the throne of God, they see another side of God that they haven't seen. Van ewigheid tot ewigheid kan die engele vanmôre vir jou verklaar, daar's kante van God wat u en ek nog nooit gesien het nie. En die waarheid is, halleluja, dis opgeteken in die kennis van die Here, dis opgeteken in die woord van die Here. Die erns van hierdie boodskap vanmôre is dat God intens met ons praat en sê die tyd het aangebreek, kerk van die Here, dat ons sal terugkeer na die gefundamenteerde en die getoetste beginsels en dis die woord van God in sy waarheid. Amen. Daar is soveel
soveel teologiese skole vandag. Ed Smith het iets gesê jare terug wat my aan die hart gegryp het. Hy sê baie mense het die woord van die Here gevat. En toe sit hulle dit in 'n boksie. En toe sê hulle, dis wat ons wil hê. Weet jy wat noem hulle dit? Teologie. Absoluut. Luister hierso. Dis waar. Want die kundigheid van mens het 'n voorspraak geword om vir die Here te sê wat hulle wil hê. En dis vanmôre die einde van dit wat die Here nie wil hê nie. Want jy sien die einde van menslike wysheid. Ek het 'n ou vader geken wat vir my baie lief was en ek was baie lief vir hom gewees. Oom Jan van den Berg. Oom Jan het altyd gesê, ou Boetie sê hy het altyd genoem, ou Gert, dat hy vir my gesê, Gert, my seun. Hy sê hoor wat ek vir jou sê. Jy het nie die papiere van die mens nodig om die woord van die Here te verkondig nie. Jy het nie die papiere van 'n mens nodig om op plekke te staan en sê ek is groot en ek is goed nie. Hy sê weet jy wat het jy nodig? Hy sê jy het die salwing van die Heilige Gees het jy nodig. Want God se woord sê dat die woord en die Gees kan nie van mekaar geonderskei word nie. Want daardie twee loop hand aan hand. Dis die Gees van die Here wat die woord vir jou openbaar. En kerk van God, die tyd het aangebreek dat die woord weer lewendig sal word in ons midde, sodat ons kinders 'n toekoms kan hê. Yes. Dit gee leiding en dit gee wysheid. Ek wil nie baie by dit staan nie, ons weet wat dit is. Psalm 119 vers 5, 105 sê, U woord is 'n lamp vir my voete en 'n lig vir my pad. 2 Timoteus 3 vers 16, die almal bekende sê die hele skrif is deur God ingegee en dit is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot onderwysing in die geregtigheid. En dan sê hy, sodat die mens van God volkome kan wees. En nou gaan ek jou iets sê. Jesus sê, wees volmaak want ek is volmaak. Ja, amen. En dan sê die mens, ons kan nie volmaak wees nie. Yes. Die hele skrif, sê Paulus, kan ons by volmaaktheid uitbring. Dis waar. Die hele skrif kan ons by die volheid van die Here uitbring. Die hele skrif kan my by die wyshede en die rykdom en die guns van die Here uitbring, soos wat geen ander mens dit ooit kan doen nie. Die leiding en die wysheid wat ons kry ons uit die woord uit. Wat wil ek vanmôre, wat wil die Here vir sy kerk sê? Hy wil vir sy kerk sê, dis tyd om terug te gaan na die woord. Amen. Yes, amen. Dit bou geloof. Romeine 10:17, die geloof is dus uit die gehoor. U hoor vanmôre wat ek sê. En jy begin so 'n bietjie geloof vat. Maar om die geloof te bevestig, hy sê kom die gehoor deur die woord van God. Is kerk relevant vir die dag van vandag? Ja, as hulle op die woord staan. En as hulle by die woord bly. En jy moet dit hoor. Maar ek wil vir u vandag sê, met al die wonderlike tegnologie wat ons het, met YouTube en Instagram en Twitter en al die media platforms wat vandag die woord van die Here op vele plekke uitpassein, wil ek net vir jou sê, wees maar net versigtig na wie en na wat jy luister en hoe jy daarna luister en goed in dit. Die waarheid is, as jy jou woord ken, is jy nie 'n poppel nie. As jy jou woord ken, gaan die peanut op die preekstoel, ekskuus met respek gesê, jou nie 'n klomp peanutdoppe voer nie. Hy gaan jou die waarheid leer. Hy gaan jou die insig van God se woord leer. Deur die genade van die Here is my vrou, myself en my vrou 25 jaar voltyds in die bediening. En weet u wat het ons in ons bediening staande gehou tot vandag toe nog? Niks anders as net
die woord van die Here nie. Ek het baie foute en ek moes al baie bely oor my grimmigheid en my ongeduldigheid en my kwaaiheid en al die ander goed wat die mense sê ek het dit. Maar as daar een ding is wat ek nog nooit nodig gehad het om te bely nie, was dit die verkondiging van God se woord, want ek kon nog nooit buite die konteks van hierdie woord gestaan het nie. En vanmôre praat ons konteks, ons praat vanmôre woord, ons praat vanmôre dit wat ons kan vrymaak, dit wat ons geloof kan versterk. Hoe meer ons die woord van die Here hoor, hoe meer word ons deel. Ek weet nie hoe leer vandag se mense nie, in my dae, weet jy wat was my, weet jy wat ek geleer? Hardop. Want as ek hardop geleer het, het ek dit onthou. As ek opsommings gemaak het, het ek dit vergeet. So ek het hardop gesê die hele tyd. En ja, die ander gekry, hulle sit in die klas, hulle skryf nie goed neer, dan ken hulle alles. Ek was nie so gelukkig nie. Ek was nie so gelukkig nie, ek moet hard leer. Hier is die goed wat jy kan sukkel, jy kan nie, hoe leer jy wiskunde hardop? So nogal sleglik as jy daar begin staan 1 + 1 is 1 en ek meen 2 en 2 + 2 is nee, al dit was nie so maklik nie. Net so die woord van die Here. Weet jy dat hoe meer jy hierdie woord, Pieter Snyman het 1 jaar het hy dit gesê, jare terug, en hy is al jare terug, hy het gesê, as die woord van God in jou hart ingebrand is, kan hulle hierdie boek verbrand, en hulle kan hom skeer, en hulle kan hom weggooi, jy sal staande bly, want hulle kan nie die woord van die Here uit jou hart en in jou denke uithaal nie, hulle kan dit nie wegvat nie. Die woord van die Here is die intensiteit wat die vyand kan verwoes en kan verslaan. Volgende een is, dit beskerm ons van sonde. Die psalmdigter skryf in Psalm 119 vers 11 hierdie woorde. Hy sê, ek het u woord in my hart gebere, dat ek teen u nie sal sondig nie. Amen. Nou hierdie is nou iets mooi en duidelik wat ek vir u wil sê. As jy nie die woord van die Here in jou hart het nie, word sonde maklik. Hallo? Amen. Ek praat nie vanmôre met 'n ekkie kerkie. Ek praat vanmôre met 'n Pinksterklomp mense. As die woord van die Here in ons harte is, kom sonde nie so maklik nie. En kry sonde nie so maklik deur in die huis nie. Ons sê mos altyd, ag, hy het sy voet in die deur gekry. My vraag is altyd, hoekom het jou deur oop gestaan? Want as die woord van die Here in is, iemand het eendag gesê, toe sê hy, die duiwel is 'n meester op die gebied van oorlogvoering. So elke dan en wanneer ruk hy sy masjiengeweer en dan skiet hy met sarsies. Dan vat hom 'n keer daar agter en kom aan bring die kar dan by die hond, die kat en die kat die hond en die kinders by die hond en die hond by die kinders en alles gebeur en die yskas breek en die goed breek en alles gaan verkeerde goed en dit en die vrou wil jou met die pan slaan en alles is net verkeerd. Ja. Dan sê ons mos, die duiwel is los in my huis. Ja. Ja. Die vraag is, hoekom is die woord nie in die volheid van jou huis nie? Want jy sien, dis die woord wat verdedig jou saak. Dis die woord wat jou sal bewaar van sonde. Kom ons gaan na die volgende punt. Dit verander wat geen mens kan verander nie. Die woord van God is lewendig en kragtiger en skerper as enige tweesnydende swaard. Dit dring deur tot die skeiding van siel en gees. En dit dring deur tot die askies en gees en van die gewrigte en van murg en is 'n beoordelaar. Hoor mooi, van die oorleggings en die gedagtes van die hart. Dis die woord wat jou denke verander. Dis die woord wat jou absolute menswees en jou oorleggings verander. Weet jy wat het my verander? Ek het groot geword in die huis van Johannes Jacobus Wilhelmus Schoeman. Dis my pa. En my pa het sekere dinge gehad. Ek was toe ver in jou jare terug my gesê, jy's nes jou pa. Toe wip ek my front. Later van jare toe kom ek agter, ek is nes my pa. Maar weet jy wat het my verander? Die woord. My eie sus sit vanmôre saam met sy sal vir jou sê, jy mag net nie skinder nie. Sy sal vir jou sê, hoe stout die skoolmandjie werklik was. Ja, moet jy praat, my vrou weet wat as sy mag nie skinder nie, ek skit vir hulle die rook op ons na.
Maar die waarheid is, weet jy wat het my verander? Nie my vrou nie. Haar gebed het baie gehelp. Nie my sissies nie. Nie my pa nie. Nie my oupa se Bybel nie. Die woord. Die woord was die een wat my bevestig het. Die woord was die een wat my hart verander het. Dis die woord wat my gedagtes verander het. Dis die woord wat my oortuigings gehad het. My pa het 'n gesegde gehad, my sus sal weet, hy het gesegd gehad, hy sê, my pa het my so groot gemaak en ek maak julle so groot. En kyk, hy was nie genadiglik nie. Glo vir my, daar's een ding, maar ek dink dit was baie noodsaaklik geweest. Want met my saam dink ek nie genade was genoeg. As die genade gegee was aan moeilikheid. Maar wat wil ek vir u sê? Toe my kinders begin opgroei, toe sê ek, my pa het my so groot gemaak. As iemand vir my iets sê, my pa het my so groot gemaak. My pa het my so groot gemaak. Kan ek vir jou vandag iets sê, ek sê dit nog steeds, maar wat ek sê is, my hemelse Vader het my so groot gemaak. Want wat ek nou doen, is wat die Here my help. Ek is nog krampie. Ek is nog mislik baie daar. Maandagmôre sê my vrou, toe staan hy sommer met al twee van die verkeerde voete in die bed uit op. Toe is alles verkeerd. Die hond is vuil, die kat is vuil, alles is vuil en alles is verkeerd met dit. Toe staan ek met twee linkervoete uit die bed uit. Geen koers nie, net beduimelheid. Later in die dag toe kom die woord. En die woord sê, waarmee is jy besig? Weet jy wie is die woord? Johannes 1 vers 1, in die begin was die woord en die woord was by God en die woord het vlees geword. Sê Johannes 1 vers 14, en die woord het onder ons kom woon. Toe's daai klop aan die deur, deur die krag van die Heilige Gees, jy moet jou moed en jou attitude verander. Jy's besig om seer te maak, jy's besig om kwaad te maak, jy's besig om verwoesting te saai. Weet jy wat was my behoud en wat sal my behoud wees tot die dag wat Jesus kom? Niks anders as die woord. Dit verander. Wil afsluit. Psalm 1 vers 1 tot en met vers 3. Ons ken hierdie skrifgedeelte. Ek is baie lief vir hom. As jy welgelukkig salig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose nie. Hy staan nie op die weg van die sondaars nie, sit nie in die kring van die spotters nie. Maar sy behaag is na die wet van die Here en hy oordink sy wet dag en nag. Daai jare het hulle nie die volle woord gehad soos ons om vandag het nie. Hulle was baie gesentreer rondom die wettiese deel van die Bybel. Maar hy sê, hulle het dit dag en nag moet dink. Weet jy dat die Engelse vertaling sê, they meditated on the word of God. Nie daai nie daai meditering nie. Wanneer hulle hom gelees het hulle gaan stil sit en hulle het hom laat insak. Daar's 'n skrif in Hebreërs, is 'n baie harde skrif. Ek gaan nie alles aanhaal nie, ek gaan net die tweede gedeelte van die skrif aanhaal, die eerste gedeelte gaan ek skimp op jou. Maar die laaste gedeelte sê, hy sê vir hulle wat opsetlik sondig, is daar geen offer nie. Nou wil ek vir jou sê, soos iemand het jare terug gesê, sit dit in jou pyp en rook hom. Ja. Dis nie so maklik nie. As jy weet, dit wat jy doen is verkeerd, en jy hou aan dan, en dit is Nuwe Testamenties hoor, onder die genade. En dan sê hulle vir jou, die kruis het sonde weggewas. Broer, daar's nie meer sonde nie. Ek sê vir jou, hy wat opsetlik sondig, vir hom is daar geen offer nie. Amen. Hy sê, hy sal wees, en hy gaan volstaan by hierdie skrif. En hy sal wees soos 'n boom wat geplant is, by waterstrome. Wat sy vrugte gee op sy tyd, waarvan die blare nie verwelk nie. En alles wat hy uitvoer, en alles wat hy doen, voer hy voorspoedig uit. Hulle wat in die woord is, hulle wat die woord hulle eie maak, is voorspoedig in alles.
Ek kan jou baie staaltjies en verhaaltjies vertel van die Schoemanhuise in 11 Beinskloofstraat in Glenhawie en die armoede wat met dit gepaard gegaan het en goed. Ek wil jou nie verfoei met dit vandag nie. Ek wil vir u sê, ek is 'n man wat deur my jare met my hande kan baie, ek is baie lief om met my hande iets te doen en ek is redelik perfeksionisties as ek dit doen, maar ek kon net nooit in my lewe 'n lewe maak nie. Ek was nooit voorspoedig in dit nie, maar die oomblik toe die Here toelaat om deur sy woord my denke, my oorlegginge te verander, toe begin my prentjie te verander en ek begin die voorspoed en ek begin die gunste en ek begin die seën van die Here in my lewe geniet. So wat wil ek vir u sê? Daar is net een ding. Die mense sê Suid-Afrika draai terug na God en dis 'n waarheid en die enigste metode om terug te draai na God, uit die enigste twee metodes om terug te draai na die Here is jou gebedslewe. Die tweede een om jou te laat terugdraai na God toe is om weer terug te kom in die ordes van God se woord en geen ander losmaking te begin soek nie. Dit gaan jou vrymaak van smart en ellende. Dit gaan jou losmaak van baie dinge. En ek wil jou vanmôre vra, moenie hierdie boodskap vanmôre minag nie. Moet dit nie wegstoot vanmôre van u af nie. Maak dit u eie. Maak die woord van die Here u eie.